Behalwe vir die geloofsopname wat jy van my pa sal vind, Fritz Kalm, in hierdie laaste boek van hom, God gevind, nagedink oor geloof in 'n taai tyd, kry jy ook 10 gesprekke wat hy gevoer het, onherhaalbare gesprekke soos wat hy dit noem in die boek, met bekendes van Suid-Afrika, uit onderhoude wat hy as kerkbode redakteur gevoer het met Nelson Mandela, met Desmond Tutu, met Beyers Naudé onder andere en ook selfs P.W. Botha. Onherhaalbaar in die sin dat hulle almal ons vooruit is en dat hulle reeds anderkant die dood is. Soos waar hulle my pa ook nou sal vind. Dan is daar 4 oop briewe wat hy gerig het aan Prof. Willie Esterhuizen, Dana Snyman, Koos Kombuis en Dr. Ben de Tooy. 3 van hulle het ek gevra om te antwoord op hierdie oop briewe en hulle antwoorde is ook hierby ingesluit. Dan is daar 'n besinning oor my pa se nalatenskap, 'n paar huldeblyke, wat 'n mens ook hier teen die einde van sy lewe oor verder laat nadink. Maar vir wie is die boek bedoel? Vir elkeen wat wonder oor die gesprek tussen generasies wat self voortgaan na die dood, vir diegene wat oor hulle eie geloof besin, vir diegene wat twyfel, vir diegene wat in hierdie lydenstyd ook opnuut oor die lewe wil besin.